Ons dalk 'n wyle stil staan by hoekom is ons atoomwapens in die eerste plek afgetakel? Volgens myself is daar twee redes. Die eerste ene is wat almal maar sê en wat hulle dink, en dit is die feit dat die atoomwapens is afgetakel om te verhoed dat dit in die verkeerde hande beland. Dit was asof daartoe reeds besluit was dat 'n swart meerderheidsregering in Suid-Afrika, naamlik die ANC, die regering sal oorneem, en daarom is daar opdrag gegee om die atoombomme af te takel. Nou daai opdrag was gegee deur F.W. de Klerk. Want in sy opmerking skryf hierdie persoon dan ook die verraad, hy praat van die verraad van F.W. de Klerk, Pik Botha en die Nasionale Party, die regering se leiers van daardie jare, voordat ons dan nou die 94 verandering in regering ervaar het. Dit was sy eerste opdrag gewees, F.W. de Klerk, dat het die wapens moet afgetakel word, en hulle het die metaal gebruik om klein ploegies te smelt wat hulle dan vir mense uitgegee het, as 'n aandenking vir hierdie atoomwapens wat ons oor besit het en wat nou in totaliteit vernietig was.